Hallo en welkom hier so by Farmspace. Ons is by Nampo 2023. Lekker koue oggend hier so, maar die mis is besig om te lig. Julle kan sien daar's al 'n klomp lyfies en mense hier so agter my wat aan die gang is. Ek is by Hulle se stalletjie. Hulle het 'n lekker stalletjie hierdie jaar. Ons is saam met Johan. Hy gaan ons 'n bietjie deur die stalletjie vat en kyk wat kan julle als doen by Hulle hierdie jaar. Dankie Marco, welkom hier by ons man. Goed, waar dankie. Ja, kom ons stap so 'n bietjie. Ja, ek gaan sommer hier so langs jou deur stap. Ons het een paar items soos julle weet die trollies van laas jaar ook is weer hierso. Hierdie jaar is dit teen 'n goeie prys van R200. Ek dink laas jaar was hulle so R150 duurder geweest. So kom kry gerus vir jou een of twee. Hulle is baie handig. Ja, nee, ek sien die mense loop kwaai met hulle rond. Dit help. Hulle is die landvol hoor. Stoele, so ons het 'n bietjie kampstoele. 'N paar ander items. Ons het 'n paar items wat ons nou nie persoonlik self aanhou nie, maar wat ons nou aanbied is as 'n addisionele produk. OK. So 'n bietjie gifspuit, so dis 'n outomatiese een met 'n battery. 'N bietjie lifestyle product, so ietsie vir die dames. Voorskoot, my kollega daar voor. Sal ons nou shoot as ons uitgaan en yes, ek het gesien hy lyk nogals netjies aangetrek daar. Netjies en hy voorskoot. Ja, so ou kan jouself actually heel kom kit hier so by julle. Ja, nee, ons het so iets van alles. Van die produkte het al geloop, so eers stok hardloop laag. Julle moet vinnig kom. Vivi, baie dankie. Dit is ons rentek afdeling, so ons bied ook solar aan. Stefan is ons man wat weet van al hierdie dinge. So as julle solar wil gesels, backup power, kom gerus verby, laat hy met julle praat. Hy kan julle baie informatie gee. Hier is ons GPS product, so julle sal sien ons het 'n pad golfbaan hier buiten wat ons nou sal wys. En jy kan hom wen as jy die laagste punt skiet vir die dag. Gister is daar so 24 ouens wat ons gaan trek. So een van hulle wen een, ons het vandag een en dan is ons môre weer een. O, okay, so jy kan hierdie ouetjie wen. Kan jy gou vir ons verduidelik net waarna ons kyk hierso? Geef ons die sales pitch daar. Okay, ja, dis 500 watt inverter. Ja, dit is nie presies Ja, ja. 750 watt uur lithium battery. Jy kan 'n sonpaneeltjie plaas so van 120 watt. Jy kan hom met jou kar charge met jou sigaret lighter. En ja, dit is 'n lekker unit om rond te dra en ek bedoel jy kan gaan kamp, jy kan hom in jou huis gebruik, jou TV vir load shedding. So daar is 'n hele paar applikasies waar jy dit kan gebruik. Okay, cool, baie dankie man. Ja, dis netjies. Hulle werk baie lekker, maar ek het een in my twee van hulle in die caravan, so jy kan hom in die karavaan gebruik in die huis gebruik, jou TV, laptop, kamphuiskas. Dis 'n baie handige produk en hy's nie swaar nie. Wat weeg hy, Stefan? Ja. So 12. Nee, ja, so 15 kilos. Nee, dit is so swaar. Gewitte, hè? Ja, nee, so 15 kilos. So, ja, okay, nee, cool, ja. Bietjie deurgaan, so ons het batterij op display. Daar is ons pannetjie wat die sails hanteer. Hallo, sails pannetjie. nog lifestyle products, ons het 'n gameboard. Ietsie vir die mans. Kouse. So ja, jy kan sien ons het 'n reeks. Ja, lekker vol reeks goed hier so. Blykbaar is hulle baie gewild. O, ja. Ja. Ja, die ouens wat ons op Lamb Jams gaan join, julle kan hier so dra en vir julle 'n braaibroekie kom haal hier so. Is maar julle het nogals lekker oral gebrande caps hier so ook. Daai camera lyk regtig nice. Nee, daar's 'n paar besonderse produkte hierdie jaar, maar ons elke jaar is daar ietsie uniek. So daar's nie regtig repeats nie. Ons het van die caps wat was laas jaar hier, maar ons het baie nuus. Al ons lifestyle products is nuwe, so ons het nie repeats van laas jaar verdaai nie. Ja. Yeah. Nee, dit lyk regtig great. Fellies, ons het fellies ook, so onthou dit. As jy hulle fellies wil hê. Mooi. Op lifestyle en lanterns en 'n braai tang. Skedelhouer. Dis nou waar jy inskryf vir die golf. O, well, okay, ja, hier is julle kompetisie. Jy kan daai PPS wen van amper so R10,000. Kan met my kollega Desmond hierso, hy is die man wat hom handle vir ons. Dan speel jy nou jou ronde en die persoon wat die laagste punt kry op die drie bane skryf ons die in die bord op en dan vanaand of môreoggend doen ons die trekking. Ja, ja, so die ouens met die lae voorkeure moet maar kom kyk hierso. Ja, en jy vir jou 'n lekker power bank. Ek dink is meer gelukkig as enigiets anders. Ons het natuurlik ons golfkarretjie ook. Dis nou nie wat ons verkoop nie, maar ons doen die golfkar battery. So jy kan gerus kom gesels, ons het 'n 12 volt en 'n 8 volt. Okay. Spesifiek vir golfkarre. Yes. En dis nou die enetjie wat ons mag gebruik as ons golfdae hou en so voort. Ja, en ek het gesien daar het nou 'n bietjie load shedding gehad hierso op Nampo, maar julle stalletjie is heeltyd bright en shiny. Ons sien bly aan, ons het 'n ek sien jou gou die trailer. Ja, ja, kom stap gou daar deur. Ek sien dit 'n stuk solar panels al en ja, so al hierdie PV panels hardloop nou die dam.
So alles word gedoen van hier af. Kan een ou swem as dit bietjie warmer word later in die dag? Man, ek is seker ons kan iets reël, maar is nie probleem nie. Dis nou as ons uitnodigings kry na daai groot skaapbraai vir die loftes. Nee, ons kan dit doen. Met my pikante lyfie gaan dit goed lyk in daai damsinkers. Jy moet natuurlik 'n braaibroekie dra. Ek sal dit kan doen, ja. So dis ons rentekprodukte. Hier is 'n paar goeders op display. So ons het ons circuit breaker vir ons protection, ons inverters. Hier die panels boop, dis nou maar net om vir mense 'n bietjie te wys. Agter is jou lithium battery. Ok. So dis nou maar van die reeks produkte wat ons aanbied. Maar kom gesels gerus. Die manne is baie behulpsaam. Hulle ken nie dan en ons doen 'n paar groot projekte. So julle is meer as welkom. Kom verby. Ok, nee, great. Johan, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd, man. Ek waardeer. Dankie, Marco. Daar sou het julle dit. Nampo 2023, laai die app af. Hollard se kontak besonderhede is daar op. Julle gaan hulle ook op die kaart kan kry. Kom maak 'n draai. Daai lekker power unit, power bank om te wen. Kom speel 'n bietjie pad. Kom speel 'n bietjie pad. Kry vir jou 'n paar vellies, 'n braai broekie. Dis 'n regtig lekker stadjie, nie een om te mis hierdie jaar nie. Maar ja, van my en Johan af hierso by Hollard. Dankie dat julle ingeloer het en tot later toe groete. Lekker dag. Totsiens.